Hallo allemaal. Dit is 1:30 in die ochtend, op een zaterdagochtend. En ik is waarwijd wakker, helderheid het ik wakker geworden. En met de zaak waar die Heere vandaag op mijn hart druk, om met elkeen te deel hier buitenkant. Ik wil vandaag vir julle sê dat ik wil graag wegspringen, omdat ik zo baie het om te sê. In een kort rukkiese tyd, in een paar minuutse tyd, wil ek vandag vir julle agtergrond gee. Ek is vandag amper 5 jaar in die bediening. En in hierdie 5 jaar van bediening, het ek die wonderlike voorreg gehad om met baie christelike mense in my lewe te doen te kry. En ek het dit wat ek vandag hier gaan praat, baie christene is nie gewoond van wat ek nou gaan praat, omdat die meeste van ons christene gewoond is om na kerk toe te gaan en gewone diens by te woon, soms byvoorbeeld nagmaal of 'n ete saam te hou, saam te sing en dan huis toe te gaan en jouself reg te kry vir die week se werk wat voorlê. Maar ons wat geestelike leiers is, wat opgeroep is deur die Here, wat hierdie bevrydingswerk vir die Here doen, Dit is ons werk elke dag van ons lewe, 24 ure dag, 7 dae week, 365 en 'n kwart dag per jaar vir die res van ons lewe. As God jou opgeroep het as 'n gesalfde kind van die Here, as 'n geestelike leier om voor te stap, kom daar ook baie verantwoordelikhede daarmee gepaard en daarmee saam. En soos ek sê, ek het met as dit kom by die bevrydingswerk, is 'n diepere vlak van ons christelike geloof, en dit is ook daar waar die direkte kontak tussen die Heilige Gees en die Antichrist plaasvind. Die Heilige Gees natuurlik in my, en waar jy met die bose werk hier buitekant, of het nou in okkultus is soos satanisme of vrymeslarij of die oproep van voorvaders geeste rituele, of net normale sondes van die persoon wat voor my staan, of voor my sit, of voor my lê, en natuurlik dan die geestelike regte wat ook deur die bloedlyne kom. Op die einde van die dag, dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid, en die stem van God is ononderhandelbaar. Jy kan hierdie werk doen sonder dat die Here jou lei nie. Jy kan dit nog minder doen as God jou nie opgeroep het daarvoor nie. En op die einde van die dag, jy is in direkte kontak teenoor Satan en sy bose magte. En ek is geseend om die laaste amper 5 jaar in my lewe die diepere vlakke van God se grootheid en sy krag te beleef, en dit te sien, fisies te sien, hoor en beleef. En soos ek ook sê, dat daarmee kom baie verantwoordelikheid gepaard, en jy sien nie altyd mooi dinge wat dit aan betref. Ons mense is regtig baie onkundig oor die geestesrealm en ook die bose aanslag van Satan hier buite. Baie van ons mense drink nog melk in ons geloof, ons eet die vleis in ons geloof nie, en ek dink dit is een van die hoofredes vandag hoekom my geloof so sterk is in die Here, en dat ek so lief is vir die Here, dat ek sal enigiets vir die Here doen. En ek is, weet, die dag as jy jouself vir die Here gee vir hierdie tipe werk, moet jy bereid wees om nie net te sterf vir Jesus Christus nie, ook nie net vir God se koninkrykie, maar ook vir mekaar. En dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid, en ek het wonderlike dinge al hier buitekant gesien, van hoe die Here mense genees van kanker, en hoe die Here mense bevry van gevangenskap van Satan en sy bose magte. Was ek nog net geseend om wonderlike dinge te sien in hierdie bediening. Maar ek moet ook vandag vir julle sê, dit is maar waaroor hierdie voice note gaan vandag. Hierdie video is, jy kan niemand vertrou nie. En ek gaan vandag my hart oopmaak en vir julle 'n bietjie dieper vat in hierdie geestesrealm en in die werk wat ons doen hier buitekant. Ek het in my bevrydingswerk, in my lewe, het ek die voorreg gehad wat baie mense ook saam met my gewerk het. En ek wil vandag vir elkeen sê, en vir al die mense wat bevrydingswerk doen hier buitekant, dat dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid. Ek het baie mense gehad wat saam met my gewerk het, en ook deur onkunde is daar soveel seer, soveel ongemak veroorsaak, juist deur mense wat saam met my gewerk het. En die hoofrede daarvoor is, jy kan
Jy kan as persoon, as gesaafde kind van God, kan jy hoe in suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe. Maar as daar 'n ander persoon saam met jou werk en daai persoon is nie opreg voor die Here nie, hy is nie opreg voor jou nie, en kan dit 'n baie baie groot geestelike deur oopmaak vir wanneer daar bevryding gedoen word, veral daar in 'n kamer wat gesuiwer is. As daai persoon nie in suiwerheid en heiligheid voor God is nie, dan kan ek vandag vir jou sê, jy kan hoe in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan, as die persoon wat saam met jou werk nie in suiwerheid is nie, dan is dit soos 'n geestelike deur vir Satan om in te tree in daai bevrydings kamer in, of waar die werk ook al gedoen word. En dit het ek in my lewe moes ek op die harde manier gaan leer het, maar die Here het dit ook toegelaat, juist vir my om te leer, en ook vir julle vandag te leer, wat vandag hierdie werk doen, op die einde van die dag, op die manier, die Here laat sekere dinge toe om te gebeur, en daar word deure oopgemaak, en dit is hoe 'n mens leer, en die Here wil graag, ek moet vandag met julle ook daai wysheid kan deel. Elke persoon is op die einde van die dag verantwoordelik vir alles wat hy sê, alles wat hy doen in die naam van Jesus Christus, en ook die werk wat die buitekant gedoen word. Dit is 'n absolute groot verantwoordelikheid as dit kom by bevrydingswerk, om waar jy werk in die geestelike kanale van 'n persoon se liggaam. Verstaan jy dat 'n mens se liggaam bestaan uit 3 gedeeltes, sy vlees, sy gees en sy siel, en dit is daai kanale wat ons werk, wat ons nie net aan die vlees konsentreer nie, ons gaan in die geestelike en siels afdeling van die persone wat bevryding doen, want vir elke aksie, elke sonde wat jy doen, vir elke aksie is daar 'n reaksie, en dit is waar mense vastgevang word in die bose mag van Satan, en al hoe jy daai mag van Satan kan breek, is daai geestelike regte wat Satan oor jou lewe het, is natuurlik deur bevryding, deur sondebelydenis, want daai demoon of bose gees sal jou nie uit vrye wil verlaat nie. Daai regte, as hy binnekant in jou siel of jou gees, as hy daar manifesteer, is daar 'n rede vir hom om binne te, om daar te wees, en dis hoekom God se 10 gebooie en wette daar is, om vir ons te leer wat is reg en wat is verkeerd in die Here se oë. Ek wil vandag vir julle sê, op die huidige stadium is ek amper 29 maande, is ek in 'n beproewingstydperk geplaas, wat my voete vasgebind is, en wat my stem van die Heilige Gees stil gemaak is. Dit is aangevra deur Satan in God se troonkamer daarbo, en ja, ek dit was die 11de Februarie 2016 wat ek in daai tydperk ingeplaas is, en weet julle wat, ek sou nooit geweet het wat is die redes daarvoor, was dit nie vir die een liggaam van Christus nie. Toe die Here my in hierdie afdeling insit, in hierdie tydperk insit, het die Here ook vir my gesê om my raadgewers te gebruik. Ek het raadgewers wat ek regtig 'n pad mee stap, wat ek weet wat God opreg dien, wat gehoorsaam is aan die Here, en wat natuurlik die wapen is te aantrek in suiwerheid en heiligheid saam met die Here pad stap. En ja, die Here het vir my raadgewers uitgewys, en as ons ook waar die Here my ook al stuur, wat 'n leiding ons ook al nodig het, praat die Here deur my raadgewers, en ek is die Here ewig dankbaar. En ja, soos Paulus en Petrus, hulle ook maar in gevangeniskappe opgesluit was, soos ek ook in 'n gevangenis opgesluit, daar is 'n doel en 'n rede daarvoor. En ek wil vandag vir julle sê dat dit is harde maande. Ek het in hierdie 29 maande het ek besef dat jy kan maar sê, jy kan maar bid, jy kan maar rol, jy kan maar spring, jy kan opstandig raak, jy kan maar depressief raak. Jy gaan vir God nie voorskryf nie, jy gaan hom ook nie voorsien nie, jy gaan ook nie jou wil op God afdwing nie. En as hierdie tydperk toegestaan is, kan jy doen wat jy wil. Dit is deur die Here toegestaan vir Satan, wat dit aangevra het, en jy moet dit kan sterk staan wat dit aanbetref. Ek wil vandag 'n bietjie dieper gaan. Ek het 'n paar goedjies wat ek graag onder julle aandag wil bring. Ek wil vandag vir julle sê dat in hierdie 29 maande het ek nog nie buite my autoriteit uitgegaan het om self bevryding te doen nie. Jy kan glad nie bevryding doen as die Here nie opdrag of toestemming gee nie. En ek staan sterk in my geloof en my gehoorsaamheid, want jou geloof en gehoorsaamheid is die deurbraak vir baie, baie geestelike deure in die geestesrealm. Maar op die einde van die dag, hoe moet ek vir mense leer om gehoorsaam te wees aan die Here as ek dit self nie eers kan doen nie? En ek wil vandag vir julle sê dat
Ek stap een pad, dis een harde pad, maar vir amper 29 maande staan ek nog steeds sterk in my geloof, ek is nog steeds gehoorsaam en ek gaan nie buiten my gehoorsaamheid nie. En op die einde van die dag gaan alles by die Here. As jy die leer wil klim, is daar een woord en dit is gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid en geloof is die kern van jou verhouding met die Here Jesus Christus. En soos ek sê, die Here het vir my raadgevers gegee om saam met my hierdie pad te stap en is ongelooflik hoe die Here ook vir my leiding gee deur daai raadgevers en dit is niks anders as die een liggaam van Christus waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat nie. Dit is wat baie van ons Christen nie verstaan nie. Baie van ons as ons tot bekering kom dink ons dit is 'n one man show. Elkeen beweeg hier op sy eie hier buitekant en hulle verstaan die een liggaam van Christus totaal en al nie. En ja, die woord is hard en duidelik 1 Korintiërs 12 vers 26 as een lid lei almal saam. En hier waar ek in hierdie tydperk is, hierdie tydperk van gevangenskap wat my voete vasgebind is, wat my stem stil is, dit is daar waar ek deel wat ek die een liggaam van Christus deel maak van my lewe en natuurlik my raadgevers gebruik. Daar was 'n stadium in hierdie 29 maande wat hulle by my broer se huis ingebreek het en op 'n stadium hy het vir my gebel op, dit was nogal 'n vrydagmiddag en hy sê vir my hulle het by my ingebreek en hy self 'n baie baie groot gelowige en op die einde van die dag het ons gegaan na sy huis toe en ons het niks sleg gesê, niks vervloek nie en ons het vir die Here gevra juist omdat ek hierdie bevrydingswerk doen, dat die Here vir ons die rede sal gee wat daar gebeur en wat hy self ook sy plek en hy sout oorlog en hy plei die bloed en hy vra vir die engele, hoe sal daai dinge gebeur en omdat ons juist werk met plotte en plase en huise hier buitekant wat ons skoon maak, het ek geweet die Here wil vir ons iets leer daardeur en weet julle ons sal nooit geweet het was die antwoord, as ons nie saam gebid het en die Here vertrou het vir 'n antwoord nie en deur die een liggaam van Christus weer eens deur my raadgevers het die Here vir ons op die einde van die dag die rede gegee hoekom daar ingebreek was, dit was toegestaan in die hemel om te sien of my broer op die einde van die dag sy geloof in sy oog gefokus hou op die Here Jesus Christus. Dit was wonderlik, dit is ongelooflik hoe die Here vir ons daai antwoorde deurgee deur die krag van die Heilige Gees. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, die stem van God is die kern van jou verhouding met die Here Jesus Christus. Jy kan nie hierdie werk doen sonder die stem van die Here nie. Jou stem wat jy van die Heilige Gees, jy ontvang dieselfde Gees as wat Jesus ontvang, die Heilige Gees en as Paulus en Petrus hulle en ja, jy luister net na die Here. Jesus Christus het nêrens om 'n tafel gesit en gevra vir iemand om wat sê God vir hom nie. Verstaan, hy het nie gesê Koosie en Pietie, wat sê Vader vir my nie, hy het sy opdragte direk van die Vader af ontvang en hy het net na die Vader geluister, net na die Heilige Gees en vandag in my werk wat ek doen, kan ek verstaan, hoekom het die Here nooit sy ore uitgeleen nie, want op die einde van die dag, Satan kom soos 'n dief van die nas, soos 'n engel van die lig, soos 'n brulleeu en hy is daar om jou tot 'n val te bring, definitief. Ek wil vandag vir julle sê dat bevrydingswerk, as jy bevryding doen, as God ons uitstuur om bevryding te kan doen, dan kan die persoon wat voor my sit, kry 'n kans om daai bevryding te doen. En ek wil vandag vir jou sê, as ek dit nie self persoonlik vir jou doen nie, dan is die hele bevryding op DVD beskikbaar, ook op WhatsApp beskikbaar, en het word elke aand op Facebook, word het opgeplaas, hier by 8:00 in die aande. En daar waar jy daai bevryding deurwerk, wat bevryding so groot maak, is jy moet opreg wees en jy moet eerlik wees en daar, onthou die woord sê ook, die volle waarheid sal jou vry maak en jy moet opreg van hart wees, dat ek vandag vir jou sê, as ek na jou toe kom en ek het bevryding op jou gedoen en jy was nie opreg en jy het nie die waarheid gepraat, as die Here vir my sê, my werk is klaar, dit is volbring, ek kan gaan, dan gaan ek, of jy die waarheid gepraat het of nie. Dis baie belangrik dat jy daai kans sal aangryp en al het jy jou eie dogtertjie verkrag, al is jy besig met afgodsdienste soos hierdie vrymeslarry en satanisme, het jy 'n kans om dit voor die Here te lê en opreg met mond en hart te bely. En ja, die Here is nie 'n mens wat hy sal lieg, hy sal jou natuurlik vrymaak as jy die volle waarheid spreek. Maar ek het nou die laaste tyd het ek ongelooflik geleer van die Heilige Gees wat ek baie mense naby aan my hart wat 'n pad saam met my stap totaal en al vertrou het, nie net in my geestelike lewe en my vriendskap nie, maar ook in my privaat lewe met my vrou en kinders. En op die einde van die dag wat ongelooflik was vir my, ja, my stem is stil en ek kon
Ek kon nie met die Here self in my gees praat as daar probleme gekom het by sekere mense nie, wat ons kan sien, maar luister, hierdie mense word totaal en al sleg aangeval deur Satan, en dan, al wat ek doen, daagliks bid ek vir die persone, dag in en dag uit, en ek bid, en ek bid, en ek bid vir amper 2 jaar aan mekaar vir hierdie mense, en daar kom die deurbrake nie, en dan is daar natuurlik altyd 'n rede daarvoor, en wat vir my wonderlik was, is hoe die Here vir my raadgewers gewys het wat die probleem is, maar natuurlik mag hulle nie praat nie, daar is 'n tyd wanneer die Here vir jou sê om stil te bly, daar is 'n tyd wat die Here vir ons dinge wys, wat jy nie mag praat, en op die einde van die dag, die hoofrede daarvoor, is die persone wat op jou pad kom, as 'n persoon voor jou sit, of hy vriende van jou is, of hy 'n gesaafde kind is van God, of hy geestelike leiers is, as hy voor jou kom, en hy was nog altyd agter baks, of hy het nog altyd in 'n leen gelewe, of hy het iets nie bely nie, het hy natuurlik al die pad 'n kans, om dit te bely en vry te kom van daai leen waarin hy lewe. En dit is die ding, partykeer sal die Here my byvoorbeeld iets wys van die persoon wat voor my is. En al weet ek die volle waarheid van daai persoon, mag ek dit nie praat nie, want op die einde van die dag, dan probeer ek self God wees, en ek probeer hom voorsê, die man of die vrou, of wie hy ook al is, wat voor my sit, probeer ek voorsê wat om te doen, en hoe, wat moet hy bely, en dit, die Here sal partykeer dinge vir ons wys, die volle waarheid vir ons wys in ons harte, maar ons mag dit nie altyd praat nie, want op die einde van die dag, vir daai persoon wat voor my sit om vry te kom, moet hy die volle waarheid kan praat, en dis hoekom, baie mense wat ons al bedien het in ons lewens, wat ons die vorige hart het om self te bedien, daai persoon het elke dag 'n kans, elke keer wat ons in die bevryding ingegaan het, het hulle keuse gehad of hulle die volle waarheid spreek of nie, en of hulle opreg is van hart of nie, as ons verby daar is, as die bus verby is, het jy 'n keuse gehad, jy het 'n kans in jou lewe gehad, en die krag van die Heilige Gees sal jou vry maak, natuurlik as jy die volle waarheid bely het, en daar waar jy, wat ons daar by jou was, en ons het wegbeweeg, en jy voel, ek in my luister hierso, hierdie mense weet nie wat is die waarheid nie, ek het hulle eindelijk nou maar op die einde van die dag vir 'n voel gevat, dit wil ek vandag vir jou eindelijk sê, dat jy jouself eindelijk flous, wat op die einde van die dag, die Here wys dit aan ons uit, en ons mag jy uit ons beertheid praat, dit is maar alles geestelike regte, en geestelike, ek wil amper sê geheime wat die Heilige Gees vir jou wys in jou hart van die persoon wat voor jou is, en weet julle, ek het die vorige hart hierdie week, wat die hele boks wurms oopgemaak is, oopgebreek is, van bevestigings wat die Here vir ons gegee het oor sekere mense, en op die einde van die dag, jy mag nie daar oor gepraat het nie, maar op die einde van die dag, deur verskillende kanale begin hierdie waarheid ontpop, en die blik wurms kom uit, hierdie leens begin alles ontpop, en op die einde van die dag, sit ons 1+1 by mekaar, en weet jy wat, dit is vir my wonderlik, ja, mens is opstandig in jou hart, jy is kwaad, jy is teleergesteld, en jy voel misbruik natuurlik, want jy weet wat, as dit kom by jou geestelike afdeling van jou werk vir die Here, as dit kom by jou pad, hemel toe of hel toe, mense hou nie daarvan om daarso in die rug gesteek te word en misbruik te word. En ja, in my geval, ek is 28, 29 maande wat my stem stil, wat my voete vasgebind is, en om dit op die einde van die dag op so 'n manier bevestiging te kry van dit wat die Here ons gewys het, was vir my ongeloof. En ja, op die einde van die dag, jy leer, dis hoe jy mense leer, en dis hoe die Here my ook leer, dat jy niemand in jou lewe kan vertrou nie, en dit is hoekom ek vandag vir jou sê, daar is 'n tyd vir praat, en daar is 'n tyd wanneer ons moet stil bly, ons sal nie sommer uit tot beertheid mag praat nie, want dan probeer ons jou voorsê wat jy moet doen om vry te kom, en ja, natuurlijk moet dit uit jou hart uitkom, jy moet self die keuse maak, of jy wil vrykom of nie, dit is jou kees, en dit is die kans wat die Heilige Gees vir jou gee, soos Jesus verbygekom met die vrou met owerspel, toe hy haar vergewe het, het hy vir haar sê, gaan uit en sonnag nie ween, Jesus Christus het nie na 3 maande teruggekom en gesê, luister, hoe gaan hy met jou, het jy nie weer teruggeval in sonde, en as jy gehoorsaam van dit wat ek jou geleer het, dit het nooit in die Bybel gebeur nie, en dis hoekom ek vandag vir jou sê, as jy daai kans ontvang het, het jy daai kans ontvang, en of jy die volle waarheid bely het, of jy geheime weggesteek het, wat God ken die donkerste diepste
hartes geheime van jou als persoon. En als jij dit nie bely het nie, is dit een geestelike reg wat Satan op die einde van die dag oorgehou het in jou leven. En daar sal nie vrug en seën wees op die bevrijding nie. En dis hoekom elkeen kry 'n kans. Daar waar die Here vir my sê, jy het jou werk klaar gedoen, dis volbring, laat jy gaan, dan gaan ek. En of jy die waarheid gepraat het of nie. En dit is wat vir my so ongelooflik is van die Heilige Gees, die stem van die Heilige Gees, wat die Here partytjie dinge aan ons openbaar. Jy mag nie altyd praat daaroor nie, maar op die einde van die dag kom die waarheid uit, al roep die klippe dit uit, dit is ongelooflik hoe die Here ons leer. En ja, natuurlik met bevrijding, net die volle waarheid sal jou vry maak, jy moet opreg van hart wees, want daar waar jy dinge wegsteek, wat jy nie opreg is voor die Here, nie gaan jy pak slaak, ek kan vir julle nou al sê, net die volle waarheid sal jou vry maak, en ja, as jy jou dogtertjie verkrag het, as jy besig is met vieslike dinge, as jy iemand vermoor het, as jy besig is om rond te hoer, en egbreek te pleeg, en jou vrou te verneek, en pornografie, daai type goeders, alles, die volle waarheid sal jou natuurlik vry maak, en dis absoluut die waarheid. Ek wil vandag vir julle sê dat wie ook al bevrijdingswerk doen, wat die voorreg het om dit vir die Here te doen, wil ek vandag vir julle sê, jy kan nie hierdie werk doen, as jy nie self in suiwerheid voor God lewe nie, en daar waar jy ander mense wil leer, om gehoorsaam te wees, daar waar jy mense wil leer, waar hulle sondes uit te wys, en waar hulle moet draai, en terugkom na die Here toe, jy kan nie die wêreld wil red, en jou eie huis val uit mekaar uit nie, jy moet 'n voorbeeld kan stel, as direkte verteenwoordiger van Godse Koninkryk, en daar waar jy met 'n valse hart bedien, dit gaan vir jou inhaal, en ek kan vandag vir jou sê, die Satan gaan nie met jou speel nie, vooral as jy in die geestelike werk werk, waar ons werk, in die diepere vlakke van ons geloof, gaan jy definitief pak slaag kry. Ek wil vandag vir jou sê, hypocrites is mense wat, as hulle voor jou is, dan wys hulle vir jou tanden, en jy is die beste para aan die vlei, en weet jy wat, hulle sal jou toegooi met geskenke, met geld, en hulle sal jou opvreet as hulle by jou kom, maar weet jy wat, as hulle by jou hekke uitry, is hulle besig met leens, hulle is besig met agterbaksheid, hulle is besig met alle onheil, hier buitenkant, en op die einde van die dag, jy kan die Here nie so dien nie, as jy geloof nie by jou werke kan sit nie, is jy niks anders as 'n hypocrite nie, en jy moet die Bybel in praktyk in jou lewe kan uitstraal, kan uitleef, en daar waar jy die Bybel wil herskryf en compromise volgens jou riglyne, volgens jou behoeftes, gaan jy definitief tot 'n val kom. Ek het in my lewe 'n harde leerskool deurgegaan, wat ek mense geleer ken het, mense wat ek voor lief is, wat my... Ek het met baie mense saamgewerk en baie mense het my op die einde van die dag in die rug gesteek, of hulle by my gebly het, of hulle tydelik saam met my gewerk het, en ook daar waar ek die vertroue in hulle gestel het om selfs onderstaan op vir Jesus se naam bevrydings te gaan doen het, het ek nog altyd my vinger verbrand, en ek verstaan ook, Here, hoe die Here my leer om nie my vertroue op mense te stel nie, en dis hoekom ek vanoggend hierdie voice note maak, sodat ek mense dit kan leer. Jy moet onthou, as jy tot bekering kom, as jy jou hart vir die Here gee, as jy werklik in jou hart tot volle bekering kom, dan gee jy jouself as heilige offer vir God. Romeine 12 vers 1 tot 5, die eie ek moet totaal en al uitsterf, jy gee jouself as 'n offer, God is bo in die hemel, jy is hier op aarde, hy hou by sy belofte, hy doop jou met die Heilige Gees, hy maak jou vry en verlos jou van enige magte van die bose, as jy opreg in die waarheid praat, hy doop jou met die Heilige Gees en hy gebruik jou hier op aarde en jy moet God se stem kan hoor. As jy jouself as 'n heilige offer op regte heilige offer, 100% offer vir God gegee het, kan jy nie na 2 jaar of 3 jaar vir God in die kas bær en sê, om 80% dien en dan 20% probeer self God speel nie, selfs daar waar jy om so bietjie die brood aan albei kante jy wil broodjie aan albei kante geboter, jy wil om so bietjie dien en dan wil jy so bietjie in die wêreld is, weet jy wat, jy is lou, God gaan vir jou uit sy mond uitspoeg, definitief. Ek wil vandag vir jou sê dat die stem van God is die kern van jou christenskap. Dit is totaal en al belangrik dat jy die stem van God hard en duidelik in jou hart en jou gees sal hoor en dat jy met God 'n verhouding sal hê. Dis absoluut baie, baie belangrik. Ons moet onthou dat Jesus Christus het die swaard gebring, hy het nie die vrede gebring nie, maar die swaard gebring, hy sê in sy woord, dat hy tweedrag gebring het, tussen seun en pa, en tussen ma en dogter, en skoonma en skoondogter, die woord waarsku ons, dat jou eie huismense jou vyand sal wees, en die rede hoekom die Here ons dit ook leer in sy woord, is dat Satan kan deur enige persoon manifesteer, en 'n boom word natuurlik aan sy vrugte geken, en jy sal nooit die valsheid in mense kan raak sien, as jy nie God se stem kan hoor nie, as ek vandag
18 Christen uit jou kerk uitvat en ek sit hulle voor jou neer en ek sê vir jou, weet jy, een van hulle is vals, sê vir my wat die een is vals, gaan jy nie vir my kan sê wat die een is vals as jy nie God se stem kan hoor nie. En dit, my liewe broer en sister, is die diepere vlak van ons geloof, van ons Christen geloof. Ek wil vandag vir julle sê dat ons moet onthou, as ek kyk hoe David vir Saul ook hanteer as gesalfde kind van God, al wil Saul hom hoeveel keer om die lewe gebring het, om doodgemaak het, het David nog altyd respect vir Saul gehad, nooit sy eie lewe geneem nie, en daardeur leer die Heere ook vir ons, hoe moet ons ook ander Christenkinders van God hanteer, maak die saak wat die fout hulle maak nie, ons moet mekaar kan vergewe, selfs 70x7, onvoorwaardelik, selfs 70x7, so die woord van God ons leer, en ons moet mekaar ook sien, en natuurlik bid vir mekaar, dit is baie, baie belangrik, ons moet bid vir mekaar, maak die saak hoe seer maak mense ons nie, daai siel is vir God ongelooflik belangrik, en ons Satan wil hê, ons moet opgee op mekaar, en ons moet nie dit doen nie, ons moet bly bid vir mekaar, en daar wees vir mekaar, en natuurlik na Godse stem luister, want as hy jou uitstuur na jou, na daai persoon toe, moet jy kan gaan, en jy moet bruikbaar en diensbaar wees vir Godse werk, jy moet geloof in jou voete kan sit. Ek wil vandag vir jou sê, ek het die vorige gehad om baie mense te bedien hier buitenkant, en ook baie mense was nie opreg nie, baie mense het nie die volle waarheid gepraat, die baie mense het geheime wat hulle binnen hulle hart hou, wat hulle nie mag praat oor nie, en jy weet wat jy dink op die einde van die dag, jy kom weg daarmee, dat ek vir jou sê, God ken jou, en God het jou geskaap, hy ken jou beter as wat jy jouself ken, en jy gaan jou vinger verbrand, daar sal nie vrug en seën wees, terwyl jou lewe in 'n leen is nie, terwyl jy nie die volle waarheid bely het, en uitgekom het, met dit wat jy in jou hart bere nie, maak die saak wat het is nie, dat jy die volle waarheid met God sal praat, en het sal openbaar, want dis al hoe ons vrykom is, wanneer ons die waarheid praat. Ek het in my lewe ook geleer, is dat as in die meeste van die tyd, die laaste tye, dit is of die Here dit baie, baie hard op my druk, om wel te bedien, om alleen te bedien. Ek wil vandag vir julle eerlik waar sê, dat dit is my motto, ek het te veel saam met mense gewerk, wat op die einde van die dag, ek kan hoe in suiwerheid en heiligheid wees, op die einde van die dag, jy weet nie wat doen die persoon in sy privaatheid, in sy kamer nie, en daar waar hy saam met my bedien het, het ek, jy kan hoe in suiwerheid en heiligheid wees, as die persoon saam met jou beweeg, en die persoon het geestelike deure in sy lewe oop, omdat hy homself, jy weet nie wat doen in sy privaatheid nie, is dit totaal en alle geestelike deur oop vir Satan om aan te val, terwyl ons die bevryding doen binnen die vertrek, en ja, ek het geleer om vir die Here te vra, of 'n persoon saam met my kan bedien, as die Here dit vir my sê, en ek vra altyd toestemming, of 'n persoon saam met my kan gaan, en as die Here vir my toestemming gee, en hy sê, dit is reg, dan doen ek wat die Here vir my sê, maar ja, dit is 'n baie, baie belangrike punt, wat die Here my kom leer het. Ek het een ding in my lewe geleer, ons moet nooit, maar nooit Godse woord compromise nie, nooit. Jy kan nie Godse woord swaai en draai om by jou behoeftes in te pas nie, want Satan gaan jou definitief tot die val bring. As dit in die Bybel staan, dit is soos egskeidings, die woord is hard en duidelik in Maleagi 2 vers 13 tot 16, dat God haat egskeidings. Klaar, ons gaan nie die Bybel swaai en draai om by ons behoeftes in te pas, en ek kry tot mense wat partykeer vir my sê, maar God het vir my sê om te gaan skei. Ek sê vandag vir jou, God, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie, want die Here haat egskeidings. En ek wil sê, ja, daar is 'n brief, as jy oorspel, as jou eggenoot oorspel gepleeg, en dan het jy 'n brief om te skei, maar daar is ook 'n woord wat sê in Matteus 6 vers 14-15, dat hoeveel keer moet ons mekaar vergewe, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, en hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe, selfs 70x7 natuurlik, soos die woord van God sê. Jy moet besef en jy moet weet as gesalfde kind van God, vir alles jy deur bevryding gegaan het, en as jy self ook bevryding doen, dat jy vir Satan 'n ongelooflike groot probleem is, en hy sal alles in sy vermoë doen om jou uit te haal, en dis hoekom die Bybel jou kompas, jou fondament en riglyn is, om die ewige lewe saam met God te kan behaal. Jy kan nie in die Bybel swaai en draai nie, en daar waar jy iets nie verstaan, of daar waar jou stem stil is, dit is daar waar ons saam moet bid, en laat die Here vir
vir ons met wysheid sal seën om jou ook met die nodige wysheid te bedien. Maar jy moet opreg wees van hart. Soos ek sê, God ken die donkerste diepte geheime van jou hart. Vir my kan jy lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir jouself lieg, maar jy sal nooit in jou lewe vir God lieg. Hy het jou geskaap, hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Ek wil vandag vir jou sê, daar is altyd redes, as jy bevryding deurgewerk het en God se stem is daar, is stil vir jou, moet jy altyd weet daar is 'n rede vir alles. Of dit is 'n beproeving wat dadelik toegestaan is, dat jy God se stem nie dadelik kan hoor nie, wat Satan dit opgeëis het, of daar is natuurlik, jy was nie opreg, jy het nie die volle waarheid gepraat nie, en waar daar 'n man of 'n vrou saam met jou is in 'n huwelik, het julle een in gees geword, verstaan julle wat in 'n huwelik, en jy kan hoe in suiwerheid wees, as jou man of jou vrou nie 100% in suiwerheid is nie, gaan daar deure oop wees, en ja, in 'n huwelik trek jy die osse waar, dit help jy een trek die osse waar, en die ander ene let terug op die seat agter en slaap nie, huwelik moet saam aangepak word, wat dit aanbetref, baie, baie belangrik, ek wil vandag vir julle sê dat, my briewe wat ek skryf, my voice notes wat ek maak, die video's wat ek maak, opstaan op vir Jesus, dien as 'n bewys teen elke persoon wat dit lees, dit dien as 'n bewys dat jy die waarheid ontvang het, en dit dien ook as 'n bewys op die dag van oordeel, gaan daai voice notes, daai briewe wat jy gelees, daai video's wat jy deurgewerk het, en selfs daar waar ek jou bedien het, met die volle waarheid na jou toe gekom het, dit sal natuurlik op die dag van oordeel, gaan dit teen jou getuig, en dit is hoekom ek hierdie werk doen, of ek ondersteuning kry of nie, dit is hoekom die Here my opgeroep het, en maak die saak wie luister, en wie lag het af, wie knip het af, en maak 'n bespotting daarvan nie, op die einde van die dag, dit gaan teen jou getuig, en dit gaan teen jou gebruik word op die dag van oordeel, wanneer Jesus Christus afkom, ons moet besef en weet, dat jy absoluut niks vir God kan wegsteek nie, die Heilige Gees ook, jy kan na enige persoon toe gaan, na enige geestelike leier toe, dat God se gees praat jy uit twee monde uit nie, of jy na my toe kom, en of jy na Angus Bachen toe gaan, na enige geestelike leier toe, wat deur die Heilige Gees vervuld is, as hy die stem van God kan hoor, God se stem, God se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit, die baie, baie belangrik, en jy sal altyd die waarheid ontvang, enige persoon wat sy sout werd is, wat as gesaafde kind van God, die salwing wat hy ontvang het van God, die sout werd is daarvoor, sal altyd met jou die waarheid praat, of jy hou daarvan of nie, baie, baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, moenie met jou plek in die hemel dobbel nie, niks in die wereld is belangriker as Jesus Christus nie, niks nie, ek wil vandag vir elkeen uitnooi, maak 'n verskil hier buitenkant, en besef, dat ons is in 'n ongelooflike groot geestelike stryd hier buiten, en ja, Satan kom soos 'n dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind, en weet jy wat, op die einde van die dag, moet jy in volle waarheid en suiwerheid voor die Here kan staan en lewe, jy moet 'n verskil maak hier buitenkant, en daar waar jy in 'n leen lewe, daar waar jy agter baks is, en tanden wys wanneer jy voor my byvoorbeeld is, en agteraf is jy besig met die grootste onheil in jou binnenkamer, of binnen jou huis, of waar jy ook al bly, wil ek vandag vir jou sê, dit is hoe 'n hypocrite lyk, en jy gaan vir God in jou hele lewe, nooit in jou hele lewe so dien nie, ons moet besef en ons weet, as jy in suiwerheid kom, as jy bevryding ontvang het, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer sal Satan jou aanval, en ja, God hou by sy belofte, hy was jou suiwer skoon, witter as sneeuw, dit is wat ons God doen, as jy tot bevryding kom, nou ek kan vandag vir jou sê, as jy nie opreg is nie, as jy nie die volle waarheid praat, en met die hele sak patats uitkom, wanneer ons bevryding doen nie, wil ek vandag vir jou sê, grawe jy jou eie gat, en daar sal definitief geen guns, vrug en seën op daai werk wees nie, ek wil vandag vir julle sê, dat dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid, om hierdie bevryding te doen, en die bevryding wat ons doen, is elkeen welkom te gaan luister, deur of staan op vir Jesus se blad, en dit is selfs op voice note beskikbaar, en ook op video, en God het my opdrag gegee, om my hele bevryding, op DVD te sit, op Facebook te sit, en julle kan daar deur gaan luister, dit is die sonnebelynis in elke kanaal wat ons doen, en as die Here dit ooit op jou hart druk, dat jy ook daar deur sal werk, en in jou privaatheid van jou kamer, jou sondes voor die Here gaan bely, ek wil vandag vir elkeen waarsku, wat bevryding ontvang het, wat vals is, wat gedink het, dat hy weggekom het, of hy of sy weggekom het daarmee, dat jy jouself op die einde van die dag flous, en dat jy op die einde van die dag, wanneer Jesus Christus afkom, gaan jy self voor God staan, daai dag gaan jy my nie kan roep nie, die Bybel gaan teen jou getuig, en my bevryding wat ek op jou gedoen het, of wat jy op die blad gedoen het, die briewe wat jy gelees het, elke video wat ek gemaak het, gaan teen jou getuig op die dag van oor
oordeel. So as jy hypocrit wil wees en jy wil achter baks wees, wil ek vandag vir jou sê, jy is totaal en al op die verkeerde plek. Totaal en al op die verkeerde plek. En my wens vir jou is om terug te beweeg na die Heilige Gees toe. My wens vir jou is om te weet dat ek lief is vir jou en dat ek bid vir jou, soos die Here jou ook lief het, so het ek jou ook lief. Dis 'n voorreg om Christus in die hande te vat en 'n pad saam te stap. Maar ek wil vandag vir jou sê, om agterbaks te wees, om in 'n leente lewe te dink, jy maak 'n bespotting van die werk wat ek doen, of jy maak 'n grap daarvan, dit gaan vir jou op die einde van die dag 'n plek in God se hemel kos, en dit is definitief die moeite werd nie. Maar ek wil vandag vir elkeen sê wat ek bedien, wat ek die voorreg het om te bedien, dat ek bid vir elkeen, van die eerste dag wat ek bevryding gedoen het, tot waar ek vandag is, bly ek bid vir elke persoon, wat ek bevryding opgedoen het, en ek is lief vir julle, en ja, ou kan nie altyd die deure, die mense wat saam my gewerk het, ek kan nie altyd rekenskap gee vir die mense wat saam my gewerk het, maar so die Here ook vir my kom leer, hoe waar is foute, want as ek nie daai foute gemaak het, sou ek het nooit geweet het, kan ek het ook nie vir die volgende mense wat op my pad kom, kon geleer het nie. Mag almal geseend wees, ek vertrou die Here ook, dat hy almal ontvanklik sal maak vir dit wat vandag hier gespreek is. Weet net, dat jy niemand in jou lewe kan vertrou nie, jy moet met God en Gees kan praat, daar's 'n geestelike krag wat word deel wees van jou lewe, wat jou lief is, en jy vertrou net op hom, jy leen jou ore aan niks en niemand uit nie, jy luister net na hom, en as jy aan hom gehoorsaam is in Gees, sal jy altyd die vrug en seën van jou geloof dra. Mag almal geseend wees, vrede daar vir julle, en dankie vir die luister, ons praat weer.